Goeiemôre. Ek hoop en vertrou dit gaan met jou goed. Nou, hier naby ons huis is die Skoonspruit, hier naby die golfbaan. En wanneer ek elke oggend oor die brug ry, daar na die werk toe, dan sien ek hoe die mense oralste staan en visvang. Jy sien die spruit het afgekom met al die reën, hy het oorgeloop, ja, die golfbaan lyk vol water en het lyk naar. Maar ja, die mense is besig om sommer op die greens te staan en vis te vang. Want visvang is een van daardie stokperdjies wat maak dat jy al die ander dinge sal los, maar jy moet dit doen. Wanneer daar water is, wanneer daar vis is, dan moet jy jou visstok bring en jy moet vis vang. Dis ontspannend, dis lekker. Dis iets wat mense doen om so 'n bietjie weg te kom van die gewone wêreld. Maar Matteus 4 vanaf vers 19 sê 'n mooi ding. Hy sê, ek sal julle vissers van mense maak. Sjoe. Dit kom daar uit die verhaal uit wat Jesus self vertel het. Toe hy vir die disipel gesê het, weet jy wat, ek sien jy's goed met iets, dis om vis te vang. Maar kom hierso, ek wil hê jy moet hierdie talent en hierdie gawe wat jy gekry het, moet jy gebruik tot my eer. En jy gaan nie meer vis vang in die see nie, jy gaan nou visse vang vir my. Jy gaan mense vang en jy gaan hulle nader bring na my toe. Die evangelie gaan jy aan mense verkondig. Toe Jesus vir gewone vissermanne geroep het, het hy nie hulle vaardighede weggevat nie. Nee, hy het dit net verander sodat dit sal inpas by sy plan. Hulle het vis gevang, maar nou sal hulle mense vir God vang. Jesus roep doodgewone mense. Ja, ek en jy wat na hierdie boodskap luister. Petrus en Andreas was nie geleerd nie, eenvoudige vissermanne. En dit wys my dat God gebruik enige mens wat net bereid is om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Hy het hulle ook 'n nuwe doel gegee. Jy sien, visvang gaan oor geduld, volharding en die regte tyd. Net so vra dit dat ons mense met liefde, geduld en met die waarheid sal vang en sal bereik en hulle op die regte tyd na Jesus toe sal bring. Weet jy wat? Hulle het nie dadelik net wat hulle doen gelos nie. Hulle het net hulle talente op 'n ander manier gebruik. Om 'n visser van mense te wees beteken om baie keer ongemaklik te wees, om gewoontes te verander, om vrese te aanvaar en om iets prys te gee. So wil die Here hê jy moet vanmôre ook daardie nette los, omdraai en iets vir hom doen. Ons taak is vandag eenvoudig. Ons vang nie mense met geweld nie, maar met liefde, met ons getuienis en 'n lewe wat anders te lyk as die wêreld. Soos 'n visser sy lyn uitgooi en die hoop het om iets te vang, moet ek en jy vandag uitreik. Want daar's mense wat gevind moet word, daar's mense wat gevang moet word. Anderste gaan ek en jy die prys daarvoor ook moet betaal. Baie dankie Here dat U nie geleerde mense gebruik nie. Ja, hulle ook, maar ook vanmôre ons gewone mense. Mense wat vanmôre daar by die werk is, by die skool is, wat selfs vandag by die huis is. Here, ek wil vra dat U ons vaardigheid en ons talente wat ons het sal gebruik om iets vir Jesus vandag te kan doen. Amen.